Sy sou my kontak as sy veilig is, maar dat sy niks meer kan sê nie vir ons eie veiligheid. Jy staan jy nog die hele tyd met jou arms gevou terwyl jy weet sy's lewendig. Jy sien op hier nie so my lewe het mekaar uitval, maar jy kies om niks vir die polisie te sê nie. Watter keuse het ek gehad? Wat sou jy gedoen het? Jou beste vriendin sê vir jou jy gaan haar nooit weer sien nie en haar lewe hang van my stilte af. Dit is obviously fine as hy nie. Wie bel jy? Lucas, hy is onseker van hoe sy vrou lewe. Nee, jy kan nie, hy is 'n monster. Ag, kak man. Hoekom het sy my geskou sy kon nie? Ek weet nie. Sy het 'n rede. Sy wou nie vir my vertel nie. Maar as Lucas haar in die hande kry, sal dit die einde van haar wees. Dis al wat ek weet. Hierdie ding vat. En hopelik bel sy weer. Maar hoor dit ook al sê. Ek sal haar kry. En ek sal haar terugsleep na die naaste polisiestasie toe want dis al hoe ek my onskuld kan bewys.